Goeiemôre, goeiemôre Suid-Afrika. Selamatsore. Ja, dit is Dinsdag. Prys die Here, wat 'n voorreg om vandag saam met u te kan kuier. Ja, ons is steeds in die hospitaal. Ons gaan môre huis toe, so dis hoekom hierdie Facebook Live is ook van die hospitaal. Op prys die Here. My vrou se toetsewys als negatief. So halleluja. Ja, ek bedien iets wat ek Sondag bedien het, en in dou van Herman, wat ook belangrik is, is om in partykeer iets wat ek ervaar wat belangrik is, ook in Afrikaans te bedien. Ja, ek het 'n klompie vriende wat sê, weet, hulle raak verlore in die Engels, so, maar ek dink die begrip van hoop en blydskap en liefde is iets wat ons moet verstaan. So ja, prys die Here man. Halleluja, ons word nie, ons is nie onder omstandighede nie, ons is bokant omstandighede. Amen. Hello my darling, laying here on the bed. Maar my tema is basies hoop. Maar wat as? Ek dink die meeste mense reg oor die wêreld vandag hoop met hierdie COVID-19, met die lockdowns, met besighede wat toemaak, werkloosheidsyfer wat geweldig hoog is, die neeweffekte van COVID-19, dis nou vir baie 60% van die mense wat dit ligtelik het, het een of ander simptome vir 'n periode van 'n tyd na dit waarmee hulle worstel. Ja, en dan dit waarmee ons elke dag beleef, veral in Suid-Afrika, die geweld, as ons sien wat met ons plaasboere gebeur en wat rondom ons gebeur, dan is daar iets wat ons nodig het, en dis hoop. En dit is hoop, amen. Maar wat as jy hoop? Hoe hanteer ek ons? Want as ek sê wat as, dan praat ek van die ding van ek hoop, en terwyl ek hoop, ek het hierdie verwagting dat in due season die Here vir my gaan deurkom op sy tyd. Maar van hoop tot dan, wat as? En dit is waaroor ek vandag bietjie met u wil gesels. En ek gaan begin in Romeine 5 vers 2 tot 5. Ek gaan hom in die Afrikaans lees, die 33 vertaling, as ook in die Engels en die Amplified. Maar ek wil vandag vir jou wys hoe naby verbind is hoop en blydskap aan mekaar, en hoe belangrik is wanneer jy hoop dat haar blydskap sigbaar is. En hoe kan ek en jy te midde van ons omstandighede, wanneer ons hoop, want hoop is eintlik 'n afwagting, wanneer ons hoop, blydskap kan hê met 'n wete. Amen. En dis waaroor ons vandag bietjie gaan gesels. So Romeine 5 vers 2 tot 5 sê die volgende. Ek gaan eers in die Afrikaans lees en dan gaan ek hom vir u in die Engels lees. Hy sê die volgende. Romeine 5 vers 2, deur wie ons ook deur die geloof die toegang verkry. So eerstens, wat ons moet verstaan, geloof gee ons toegang, en dit is wat ons hier lees, deur wie ons toegang verkry het verlede tyd reeds tot hierdie genade waarin ons staan. So geloof gee ons toegang tot genade, en ons staan in hierdie genade. Nou wat is genade, geliefdes? Genade is onverdiende guns en God se instaatstellende krag. Nou ek wil hê jy moet hoor mooi. Geloof wat ons reeds verkry het, gee ons toegang tot hierdie instaatstellende krag waarin ons staan, en ons roem in die hoop op die heerlikheid van God. In die heerlikheid van God. So, ons roem in die hoop op die heerlikheid van God. Nou die woord heerlikheid, of die Engels praat van glory, is die gemanifesteerde teenwoordigheid van God. Nou ek wil gou hierdie vers 2 vir u oopbreek. Wat sê dit? Dit sê vir ons, geloof wat ons reeds gekry het, gee ons toegang tot genade. Ons staan in hierdie genade, God se instaatstellende krag. En dan sê hy, waarin en ons roem in die hoop op die heerlikheid. Ons hoop maak dat ons die
gemanifesteerde teenwoordigheid van God kan ervaren. Het is eigenlijk een ongelooflijke schrift. Kom, ons gaan aan. Kom, ik lees hem voor jou in die Amplified, net voor interessantheid. Ons gaan daar naar die Amplified. Through him also we have access, entrance and introduction by faith into his grace, a state of God's favor in which we firmly and safely stand. And let us rejoice. Nou, dit is hier waar die Afrikaans dit eindelijk sê. So, hoekom rejoice ons? Want jy sien, ons geloof bring ons in die teenwoordigheid van Godse instaatstellende kracht. Daarom kan ons te midde van ons omstandighede een blijdskap hê. Daarom sê, en let us rejoice and exalt in our hope. So wat doen ons? Ons het blijdskap in ons hoop. Ons het nie teneergedrukheid nie, ons het nie depressie nie, ons het nie hopeloosheid nie, ons het nie wanhoop nie. Nee, hoor gou mooi, ons geloof geef ons toegang tot Godse genade waar binnen ons staan, en daarom het ons blijdskap, en daarom is ons blijdskap in die hoop of experiencing and enjoying the glory of God. Om hier heerlijkheid, Godse teenwoordigheid in jou donker omstandighede te kan beleef. Amen, wat een amazing skrif. Wie wat daai skrif, as jy hom net memoriseer en jy sê dit en jy hou vast aan daar die hoop en jy hou vast in jou geloof, dan weet jy, God sal in due season vir jou deurkom. Amen. Kom, ons lees vers 3. En nie alleen dit nie, dis wat so amazing is, maar ons roem ook in die verdrukkinge. So ons roem nie net in ons hoop. Hoekom? Want jy sien, in God, ons geloof bring ons in daar die genade, daar die instaatstellende kracht, daar die onverdiende guns, bring ons dit. Daarom kan ons in ons hoop met blijdskap op God toe. Maar nou sê, maar dis nie al nie. Ons kan ook in ons verdrukkinge, kan ons roem, omdat ons weet dat die verdrukkinge lydsaamheid verwerk. Nou sê vers 2, vers 3 hier, moreover, let us also be full of joy now. Amazing hoe die Here dinge anders te sien as ek en jy. Let us exalt in triumph, oorwinning in our troubles, and rejoicing in our suffering, knowing that the pressures and affliction and hardship produce patience and unswerving endurance. Beteken en God sê, man, ek leer jou iets terwijl jy daar is. Vers 4, en die lijdsaamheid beproefdheid en beproefdheid hoop, en die hoop beskaam nie, omdat die liefde van God in ons harte uitgestort is deur die Heilige Gees. And endurance develop maturity of character, approved faith and tried integrity, and character of this sort produce a joyful and confident hope of eternal salvation. So my vriend, hoor gemooi, jou hoop word ontwikkel uit jou verdrukkinge, uit jou lijdsaamheid, maar is een hoop wat blijdskap gee. Hoekom? Want God in jou word openbaar. Dit beteken jou beeld na buiten, wat mense sien, is een van iemand wat hoop het. Maar vandag sien ons in die kerk, soveel mense het hulle probleme, maar hulle sê hulle het hoop, maar kyk na hulle gezichte, hoor wat hulle spraak, daar is geen blijdskap nie. Hulle verdrukking en lijdsaamheid, eindelijk het niks geproduceer nie. Hier sê hy vir ons, produces confident hope. En dan sê hy vers 5, such hope never disappoints or deludes or shames us, for God's love has been poured out in our hearts through the Holy Spirit, who has been given to us. Wat an amazing stukje skrif. So geloof, my vriend, daar die geloof, wat ook eindelijk is, een vaste vertrouwe in God op die dinge wat ons hoop. Geloof op die dinge wat ons hoop, maar nie sien nie, maar weet, bring ons in die genade van God, sy instaatstellende kracht en sy onverdiende guns. En omdat ek en jy in dit gepositioneer is, nou het ons een blijdskap van hoop, maar dis nie al nie. Daar die blijdskap kom ook in jou verdrukking en jou lijdsaamheid, is daar een blijdskap. Is dit nie amazing nie? Om wat te doen? Om een beter, of hy sê eindelijk, a confident hope
letterlijk te establish. Een beproefde hoop. En dan sê hy, die hoop beskaam nie, omdat die liefde van God in ons hart uitgestort. Wat is die liefde van God? Dis die wete dat God my lief het. Dat hy is in beheer. Amen. Wat een amazing. So wat sê eindelijk? Ons kry ons blijdskap, maar dat ons roem op die heerlijkheid van God. Sy gemanifesteerde teenwoordigheid. Ons blijdskap, ons in hierdie hoop. Daarom, hoop wat as. Wie wat, die wat as, is eindelijk nie, is eindelijk irrelevant. Het is eindelijk net hoop, geloof en liefde. Wat is die grootste? Waar die liefde, hoekom? Die liefde is die versekering dat God vir jou lief is. Hoop is dit daar die blijdskap van wie ek is in hom en sy liefde vir my. Geloof is maar net dit wat ek wys. Amen. So kom ons gaan na Efesiërs 3 vers 20 toe. Efesiërs 3 vers 20. Man, ons gaan lekker rondom die woord kuier, hopelijk nie te lank nie. En aan hom wat mag het om te doen ver bo alles wat ons bid of dink. Aan hom wat mag het om te doen ver bo alles wat ons bid of dink. Volgens die kracht wat in ons werk. Amen. Hoor wat sê die Engels. Now to him who in consequence the action of his power that is at work within us is able to carry out his purpose and to do super abundantly far above and all that we dare ask or think. Nou die Griekse woord vir hierdie dink, een van die beskrywings is die volgende. Ver meer as wat ons kan dink. Nou hierdie dink is infinitely beyond our highest prayers, desires, thoughts and hopes or dreams. So hy sê, ek gee vir jou kracht ver bo alles wat jy kan bid of dink, volgens die kracht wat in ons werk. Watter kracht werk in ons? So weer eens, ver bo alles wat ons kan dink. Ons vervang die woord dink met hoop, want dis eintlik wat die Griek sê. Hy het 'n beskrywing, 'n alom beskrywing van hierdie woord dink. En een van dit is drome en hoop en gedagtes. So hy sê, ver meer as jou gedagtes, ver meer as jou hoop, ver meer as jou drome. Dit is hierdie, volgens die krag wat in ons werk. Watter krag werk in ons? Genade, onverdiende guns. God se instelstelling krag, sy dunamis krag. Is dit nie amazing? So God stel ons in staat te midde van jou en my omstandighede om oneindig baie meer doen. Sy krag in ons, al met ver meer as ek en jy kan dink. Halleluja, is die Here nie amazing? Kom ons blaai. Dan gaan ons daar na Romeine 15 vers 13 toe. Romeine 15 vers 13, man, ek is opgewonde oor hierdie woord, en so ek sê, ek het om sondag bedien, en in Engels, en dit, jong, dit was net ek, dit is net 'n openbaring, en ek weet dat die Here jy gaan sien, Romeine 15 vers 13, en mag die God van die hoop, so wie is die God van die hoop? God, mag die God van die hoop, julle vervul met alle blijdskap, so, weer is ons hoop en blijdskap, mag die God van hoop, die hoop wat jy het in God, jou vervul met alle blijdskap en vrede weer eens deur die geloof. So hoekom? Want geloof bring ons in die genade teenwoordigheid, die bring ons aan Godse genade in sy teenwoordigheid. Verstaan jy? En daai blijdskap, omdat ons in dit is, is dit wat ons hoop eindelijk het. Hy sê, en mag die God van die hoop julle vervul met alle blijdskap en vrede deur die geloof, dat julle oorvloedig kan wees in die hoop deur die krag van die Heilige Gees. Ons het nou net gelees in die vorige vers, in die vorige skrif in Efesiërs 3 vers 20, wat sê, ver meer as ek en jy kan dink, die krag wat in jou werk, hier sê ons, kom weer eens die bevestiging, dat wanneer jy hoop, dat blijdskap moet wees. Hoop sonder blijdskap is depressie. Hoop sonder blijdskap is swaarmoedigheid. Hoop sonder blijdskap blou jy eintlik jou getuienis. Mense daarbuiten kan nie na jou draai in jou storm, as jou hoop geen blijdskap het nie. Maar wanneer jy in die storm is en jou hoop het blijdskap, guess what? Dan draai hy na jou toe en sê, my boeta, my sissa,
hoe hanteer jy hierdie krisisse? Hoe hanteer jy hierdie swaar kry? Dan sê, net die genade. Ver meer as wat ek kan dink. Ver meer as wat ek kan verwag. Ver meer as wat ek kan hoop. Ver meer as wat ek kan. Want dis sy krag wat in my werk, wat maak ek 'n blydskap. Hoekom? Sy liefde vir my. Is dit nie amazing nie? Nou die Engels sê die volgende, may the God of your hope so fill you with joy and peace in believing through the experience of your faith that by the power of the Holy Spirit you may abound and be overflowing with hope. Hy sê bubbling over. Jy sien, in jou krisis, ons lees nou net dat lydsaamheid, want dit is wat Romeine 5 sê, dit werk lydsaamheid in jou moeilikheid. Is dit wat blydskap, the bubbly create, want hoe meer donker dit word, hoe meer sien jy die lig van Christus, hoe meer sien jy die lig van die Heilige Gees, hoe meer sien jy die krag en die genade, hoe meer sien jy God, en daarom, te midde jou deurbraak nog nie daar nie, sien jy die heerlikheid van God, amen. So ek sê, blydskap kan kom net deur ons gehoop en geloof van God, en dan gaan ons eindelijk, nou verstaan ons Nehemia 8 vers 10, wat eindelijk sê, the joy of the Lord is our strength. The joy of the Lord is our strength. Amen. So wat beteken, jy moet verstaan, die context van hierdie skrif in Nehemia, was tydens hulle die muur gebou het, en wat hulle beleef na die tyd. Maar die kom ek gaan maar net naar die Afrikaans toe, Nehemia 8, vers 10, kom ons lees om net gauw, 8 vers 10, hoor wat sê, waar is ons nou, Nehemia 8 vers 10, hoor hier so sê, In die Afrikaanse sê eindelijk vers, al verder het hy vir hulle gesê, gaan eet lekker spys en drink soet drank en stuur porsies aan vir hulle wat niks berei het nie, want hierdie dag is heilig aan ons Here. Wees dan nie bedroef nie, want die blydskap in die Here, dit is julle beskutting. Die blydskap, weer eens, hoop en blydskap word in dieselfde. Dit is jou beskutting. Dis die blydskap wat jou beskutting is, maar dis hoop wat het gee. Blydskap is die uiterlijke manifestatie wat iemand kyk na jou, en dit is wat jou die woord sê beskutting is. Amen. So ek sê die afwesigheid van blydskap verswak ons. Die blydskap van afwesigheid verswak ons, en is dit die afwesigheid van hoop. So wanneer ek en jy in ons omstandighede nie blydskap het nie, sê dit per implikasie, ons het nie hoop nie. Amen. Dit is ook 'n afwesigheid van hoop. Amen. Hopeloosheid lei tot depressie en ontmoedig wat ons verswak. Satan wil ons in 'n toestand hê waarin ons swak is en lewe in 'n put van hopeloosheid. Die duivel weet, as hy jou hoop kan afbreek in hopeloosheid, het jy nie blydskap nie, want hoekom nie, jy skuif jou aangesig na jou omstandighede, jy het jou geloof in God eintlik versaak, want jy sien, geloof bring jou in die teenwoordigheid van God se genade, sy krag, deur sy liefde wat jy verstaan, daarom het jy hoop, en omdat jy hoop het, is die uitvloeisel van hierdie die blydskap. So, maar as jy die blydskap nie het nie, het jy eintlik hopeloosheid, wat eintlik ook sê, jy het nie geloof nie, wat eintlik ook sê, jy is nie gepositioneer in die genade, die in staatstellende krag, om jou in en deur hierdie storm te dra nie. Jy verstaan nie die liefde van God dan eintlik nie, want dis arme ek, dis een van waardeloosheid, wat die Here sê, nee, hierdie verdrukkinge, hierdie lydsaam, ver meer as wat jy kan dink, ver meer as wat jy kan hoop, lê my krag in dit, lê in die blydskap wat jy na buite straal in jou storm, want dis die hoop wat jy openbaar deur jou geloof, wat jou in die genade positioneer, wat maak dat jy hierdie blydskap het, amen. Die vyand weet dit. Jy sien, die een skrif wat ek nou nog lees, dit sê, die God van hoop. Jy sê, God is die een wat hoop gee, maar is geloof wat jou in dit
positioneer. En wanneer jy in dit gepositioneer is daar blydskap. Amen. Nou my vraag is, binnen jou huidige omstandighede, is jy in hoop en kan die blydskap gesien word? Of is jy in hopeloosheid? Is jy vasgevang in hopeloosheid? Ek wil hoop, maar ek het my werk verloor, ek het COVID-19, ek het long COVID, ek het situasies, ek het dinge. Weet jy wat? Dis die genade van God wat jou deur dit maak. En ons gaan nou 'n bietjie verder kyk. Amen. So kom ons gaan aan. Matteus 9 vers 20 tot 22 en ek gaan somme hier ek wonder, kom ek gaan gewoon na so Matteus toe. Matteus 9. Dit is 'n bekende story. Ek praat bietjie langer vandag as wat ek wou gepraat het. Matteus 9 vers 20. Ons ken die story. En in vers 9, vers 20 en daar het 'n vrou wat 12 jaar lank aan bloedvloeiing gelei het, van agter gekom en die soem van sy kleed aangeraak. Want sy het by haarself sê, as ek maar net sy kleed kan aanraak, sal ek gesond word. En Jesus het omgedraai en haar gesien en gesê, hou goeie moed dogter, jou geloof het jou gered, en die vrou het gesond geword van daardie uur af. Wie wat, ek wil hierdie hele scenario, vir 12 jaar was sy hopeloos. Sy het haar hoop in die natuurlike gestel. Weereens, in dokters dat daar genesing kom. Ek sê nie dokters is verkeerd nie, God het wysheid gegee, God het intelligentie gegee. Maar weet jy wat, wanneer dit bokant is, in jou verhouding met God, dan is daar een probleem. In haar geval, vir 12 jaar, het sy haar antwoord op ander plek het gesien. Jy sien, die vijand het daar gesê, maar dit, wat het gebeur? Sy het al haar geld verloor. Sy het eindelijk haar menswaardigheid verloor. Maar die oomblik toe sy hoor van Jesus, is daar een saad van geloof. As ek maar net, een saad van geloof, wat daar gepositioneer het, in sy teenwoordigheid, wat ons sê genade, as ek net naby hom kan kom, hierdie hoop om net aan te raak, weet ek sal genees word. Weet jy wat, dit het haar gedring, dit het gemaakt dat sy haar by die plek gebring het, waar Jesus was, en dis wat eintlik ek vir jou vandag wil sê, positioneer jouself in die teenwoordigheid van Jesus Christus, positioneer jouself in die plek van genesing, en God sal jou aanraak. Maar weet jy wat, bou jou blydskap, amen, bou jou blydskap, moenie jou blydskap verloor nie, amen. So, kom ons gaan daar, nou, ek wil amper half sê, Psalm 42 is eintlik 'n amazing, hallo Leona, my sissie, gaan het goed met jou, wat 'n voorreg om ook saam met jou te kuier, hoe gaan het by die tweeling, terwyl ek daarna op Psalm 42 blaai, wil ek hier, ek wil amper sê, ek wil eintlik op 'n stadium miskien preek net oor Psalm 42. Nou hierdie kinders van Korag was eintlik, hulle kom uit 'n Levitiese familie, twee kinders, en hulle het 'n paar van hierdie, wil ek amper sê, onderwysings geskryf, en hulle was eintlik, het die deure na die tempel was waar hulle werksaam was. So hulle het baie gesien. En in context, begin vers 1, vers 2, ons sê maar so baie makkelijk, hoor jy mense soos een hart smag na waterstrome, so smag my siel na u, o God. My siel dors na God, na die lewende God. Wanneer sal ek ingaan en voor die aangesig van God verskyn? Ons kodeer hierdie baie, so baie, met betrekking, Here, ek smag na selfs liedjies rondom dit. Maar die realiteit is die volgende. As jy gaan lees, dan praat hierdie eintlik, skryf hulle ook wat in Dawid se lewe aangegaan het, as jy bietjie verder gaan lees. As jy nou eintlik gaan kom, hierby, ek wil amper sê vers 5. So, in die een kant, Here my, ek smag. Maar as jy die hele context van Psalm 42 lees, dan is daar hierdie geveg wat aangaan. Aan die een kant is dit die vlees, die natuurlike omstandighede wat die sielsdimensie beïnvloed. En aan die ander kant is daar die woord, die geestelike gedeelte, die hoop en die geloof in wat God kan doen. En dan is daar hierdie twee. En dis eintlik
So hy begin na hierdie versmachting na God, dan kom hy by vers 5, en hy kom nader aan die realiteit, want jy sien David, terwyl hierdie geskryf was, was in een situasie, en dit is, hoor wat sê hy eindelijk in vers 6, wat buig jy neer oor my siel, jy is onrustig in my, en ek weet daar is vandag mense wat luister, wat onrustig in hulle siel is, hoop op God, hoop op God, jy sê, hoop op God, hy sê, want ek sal hom nog loof, die verlossing van sy aangesig, hy kom, en dan gaan hy weer terug na hierdie, hy sê, hoekom siel, laat jy toe, dat ek die geveg verloor, hoekom laat jy die vijand toe, om my focus af te haal, hoop op God, ek gaan vandag vir jou sê, my vriend, hoop op God, plaas daar die hoop op God, want dit positioneer jou, vir jou deurbraak, vers 7, o my God, my siel buig om neer in my, daarom dink ek aan die, uit die land van die Jordaan, en die Hermans, en die klein gebergte, die vloed roep na die vloed, by die gedruis van waters, om al die, bare en die golwheid oor my heen gaan, maar die Heere sal oor dag sy goede tyd gebed en die dag sy lied met my wees, een gebed tot die God van my leven, ek wil spreek tot God my rots, waarom vergeet jy my? Vee, dis amper al, hoop op God, maar die realiteit is, die hoop is verlore, die vijand het het recht gekry om in die sielsdimensie om weg te focus van God af en Godse voorsiening en Godse ding. Dit is wat eindelijk hier aangaan. En dan kom hy weer eens in vers 11. Met die doodstek in my gebeente smaak my teensnaders my as hulle die hele dag my sê, waar is jou God? Jy sien, wanneer jy aan daar die geveg is van een moeilikheid, is dit hoop. En ons gaan nou lees, dat hoop is eindelijk een anker in jou storm, wat maak dat jy focus op jou oplossings, nie op jou probleme nie. Hier sê hy, hoop, waar is jou God? Wij sien omstandighede, en dis wat die vijand doen, hy maak jou focus en sê, waar is jou God? My sien, hoekom is jy so buig jy jou neer, en dan kom hy vers 12 weer, en hy sê, wat buig jy jou neer oor my siel, en wat is jy onrustig in my, hoop op God? Nou hoop ons op God? Wel net een ding, want jy sien, waarom hoop ons? Want ons geloof bring ons in sy genade, onverdiende guns, en daar die posiesie begin daar een babbelie blydskap kom, wat dier die hoop kom, dat God is vir my en nie teen my. En daarom is my hoop in God en sy krag, en daarom het ek blydskap. Maar wanneer my siel neerbuig, het ek die geveg eindelijk tydelik verloor, ek het afgefokus van God af na my omstandighede, en ek het nou hopeloosheid, en dan sê die vijand vir jou, waar is jou God? En dan het jy jou geloof, het jou uit Godse teenwoordigheid, uit sy genade gevat, en dan is het net jy en jou omstandighede, en dis wat David hier beleef het, en hy praat met sy siel, en hy sê, wat buig jy jouself neer, hoop op God, daar is een geveg wat aan die gang kom, amen, hoop op God, amen. So, die Engels sê het eindelijk so mooi, en ek wil nie alles lees nie, hy sê, why, vers 5, why are you cast down, O my inner self, and why should you moan over me and my disquieted within me, hoping God and wait expectantly for him, for I shall yet praise him, my help and my God. En dis wat jy wil sê, wait expectantly, wacht met afwachting vir God, amen. En dit is wat hy hier eindelijk sê, dan kom hy weer eens in die Engels in vers 11, why are you cast down on my inner self, and why should you moan over me and be disquieted with hope in God and wait expectantly, amen. So vers 6 tot 10 kom David en hy eindelijk beskryf wat hy voel, maar vers 5 en 11 kom hy eindelijk en hy sê, weet jy wat, ek sal vaststaan, amen. Nou kom ons lees gauw daarna Hebreërs 6 vers 18 toe, ek is amper klaar, ek weet dat hier die gaan bless, soos wat het my gebless het, Hebreërs 6, vers 18 en 19, amen, en hoor gauw wat sê die Afrikaans, en dan gaan ons die Engels lees, vers 18 en 19, so dat ons dier twee onveranderlijke dinge,
waarom dit onmoontlik. So, hy sê so ons deur twee onveranderlike dinge, so hy praat van twee dinge wat onveranderlik. Wat is dit? Godse beloftes en dan sy verbond of sy, die Engels sê oath, wat hy oor jou gespreek het. Dis onveranderlik, ne? Waarom dit onmoontlik is dat God sou lieg. Kragtig bemoediging kan hê ons wat ontvlug het om vas te hou aan die hoop wat voor lê. En ons het dit as 'n anker van die siel wat veilig en vas is en ingaan tot die binnenkant van die voorhangsel. Nou ek wil hom gou vir jou lees ook in die Engels. This was so that two unchangeable things, his promise and his oath, in which the it is impossible for God ever to prove false or deceive us. We who have fled for refuge might have mighty indwelling strength and strong encouragement to grasp and hold fast to the hope appointed for us and set before us. Now we have this hope as a sure and steadfast anchor of the soul. It cannot slip. It cannot break down under whoever steps out upon it. A hope that reaches farther and enters into the very certainly in the presence within the veil. So hoop is eintlik ons anker. Amen. So wat is die siel? So hoop is eintlik wat ons sielsdimensie wil ek amper sê weerhou om weg te dryf van die storm. Maar wat is die siel? Dis die Romeine 12 sê word vernuwe in jou denke, jou denke, jou wil en jou emosies. Jou mond gee eintlik wat jy spreek, gee eintlik expression wat in jou sielsdimensie is. Amen. So hoop hou jou gedagte, jou denke gefokus op die antwoord, nie die probleem. So dis wat hoop doen. Hoop hou jou gedagtes gefokus op die antwoord en nie jou omstandighede of jou emosies nie. Hoop hou ook jou wil gerig na God en na God se wil met die wete dat in due season sal jy 'n oes kry as jy nie. Die Engels sê you will reap if we faint not, as jy nie opgee nie. Amen. So hoop hou ons emosies stabiel. Hoekom is belangrik? Want emosies is eintlik onwerklik. As ek sê onwerklik is dit ook nie die woord nie. Emosies is nie wat moet sê rekenvatbaar nie, want dit is meer 'n expression as 'n realiteit of 'n waarheid. Amen. So hoop hou ons emosies eintlik stabiel. Nou ek wil basies afsluit. So hoekom is dit belangrik dat ons hoop sal hê? Hoekom is dit belangrik dat mense die blydskap, want jy sien hoop is dit wat jou die blydskap gee in jou storm. Hoekom? Want dit hou jou gefokus op die antwoord. Dit hou jou gefokus op die wil van God. Dit beteken jou emosies hardloop nie met jou weg nie. Dit beteken die vyand kry nie reg om hopeloosheid en depressie en al die dinge oor jou te bring nie. Nou, hoekom is dit belangrik? Want jy sien vandag in die kerk en daar buite kyk mense na jou en hulle het hulp nodig. Daar's mense wat nodig het om na iemand te gaan wat in 'n storm is om te sê, hoe hanteer jy dit so goed? Want al wat ek sien is die blydskap. Al wat ek sien is die heerlikheid van God. Hoekom kan hulle die heerlikheid sien te midde van jou storm? Want weer eens Romeine 5 sê dit. Vers 2 tot 5. Actually vers 2 sê dit. Want jou geloof bring jou in die genade. En in die genade is jy in staat stel en krag en dit bewerkstellig hierdie blydskap in jou hoop en bring jou in die teenwoordigheid die heerlikheid van God. Maar vandag die probleem is dat die kerk is net so hooploos soos die wêreld. Hoekom sê ek dit? Want as jy vandag maar net rondkyk en veral by die kerk, dan is dit swaarmoedige gesigte. Mense wat nie hoop het nie. Nou as daar nie blydskap is nie, sê dit eintlik dat jy nie hoop op die God van hoop nie. Beteken jy het nie die God van hoop in jou wat eintlik vir jou sê is, weet jy wat, dat wat jy deur gaan, jou verdruk en jou lydsaamheid, is eintlik om hoop te bewerkstellig, 'n blydskap verander, om daaroor te kan getuig, want in due season, op die regte tyd, sal God vir jou deurkom, want jy is geposisioneer in God, in sy genade, en op die regte tyd,
sal die Here die deurbraak gee. Daarom vrees jy nie, daarom voel jy nie hopeloos nie, daarom laat jy nie jou emosies toe nie, daarom raak jy nie betrokke in jou probleem nie, maar jy raak betrokke in jou verhouding met God. Is dit nie amazing nie? 1 Petrus 3 vers 15, dis my laaste skrif. Ek gaan hom sommer vir jou, kom ek lees om 1 Petrus 3 vers 15, en dan gaan ek afsluit. Maar heilig die Here God in julle harte, en wees altyd bereid om verantwoording te doen aan elkeen wat van julle rekenskap eis. So hy sê, wie wat ek en jy moet rekenskap eis, of van iemand wat rekenskap van jou en my eis, omtrent die hoop. Oor gemooi, ek wil meer vir julle lees, maar heilig die Here. So wanneer ek en jy hoop het, beteken die blydskap op jou gesig wys dat jy hoop het, wys jy het geloof, wys jy is geposisioneer in die genade van God, en mense sien dit. Daarom sê hy, jy heilig God, in julle hart, en wees altyd bereid om verantwoording te doen aan elkeen wat van julle rekenskap eis. Beteken dat mense sê, hey my boeta, ek sien jy gaan deur 'n storm, maar weet jy wat? Ek sien die heerlikheid van God in jou, ek sien hom op jou, ek sien die blydskap. Hy sê, omtrent die hoop wat in jou is, met sagmoedigheid en vrees. Ek gaan daarmee afsluit. Ek wil vir jou vandag bemoedig. Weet jy wat? Hoop is jou anker in jou storm. Sonder hoop kan jy nie blydskap hê nie. En wanneer jy hoop, is daar nie 'n ding soos maar as wat nie. Want weet jy wat, dit maak dan nie saak nie, want ek is geanker in die liefde van Christus. Ek is geanker in sy genade, en ek wil net eintlik weer terugkom na Romeine 5 toe, wat eintlik sê, through him also we have our access, our entrance, by faith into his grace, a state of God's favor, in which we firmly and safely stand, en omdat ons veilig daarin staan, and let us rejoice and exalt in our hope of experiencing, enjoying the glory of God. Beteken dat jy sal ervaar die heerlikheid van God. Amen. Ek wil nie net bemoedig vandag. Jy sê die Here is op die troon. Ek weet ek het lang gesels, maar ek weet dat hierdie gaan u seën in u storm. Geloof, positioneer jou in die genade. God se instaatstellende krag, God se onverdiende guns. En deur dit, omdat ek geposisioneer is in dit, is daar 'n blydskap wat deur my hoop kom. En met 'n afwagting dat die heerlikheid van God oor my sal oorvloedig wees. Kom ek bid vir u. Vader, Here, ek dank u vir hierdie dag. Ek bid dat hierdie woord mense sal optel in 'n tyd waarin mense hoop verloor het. En ons sien geen blydskap rondom ons nie. Ons sien mense wat vasgevang is in swaarmoedigheid en hopeloosheid en Here, mismoedigheid. Die antwoord lê eenvoudig in dit: ek glo God. Soos daardie vrou in bloedvloeiing na 12 jaar alles probeer het, maar sy kon nie genesing ervaar in die natuurlike nie. Die vyand het haar gefokus, maar toe sy hoor van Jesus, het sy net 'n keuse gemaak, en daar het hoop en geloof het ontstaan, en haar blydskap was volkome die oomblik toe sy daardie soem van Jesus aanraak en die genesing het gekom. En Here, ek bid vandag, gee ons daardie hoop, laat ons geanker wees in daardie hoop in ons storms, met 'n wete, U sal vir ons deurkom. En ek dank U vandag daarvoor, Here. Ek loof en ek bid U seën oor elkeen in Jesus se naam. Amen. Mag die Here u seën, mag jy 'n ongelooflike lekker dag beleef. Die Here seën u.